om een zoon en dochter van die Allerhoogste te wees. Die dag toe ik tot bekering kom en mijn hart vir die Here gee, is ik automatisch een kind van die Here. Automatisch. Hij sê dit, hij verklaart dit, ons sing het in ons lofliedere. I am a child of God. So, waar kom die gedachte dan van seuns en dochters van die Allerhoogste? En ek wil hê julle met my vergin vanoggend, ek gaan een paar los idees bij julle los, en hopelijk kan ik het op die einde mooi bij elkaar trekken. Als ik bij die einde kom en sê, Jaco, nie lekker gewerk nie, steek jou hand op, moet asseblief nie bang wees, die God sal my in elk geval gaan herinner. As ons kyk daar in Hebreërs 5 vers 13 tot 14, for everyone who lives on milk is still a baby, and is inexperienced in the message of righteousness. But solid food is for mature people, whose minds are trained by practice in distinguishing good from evil. So een gedachtekie net, daar in die tuin van Eden was twee bome gewees. Boom van eeuwige leven en die boom van goed en kwaad. As jy gedink het, daar was net een, nee, daar is twee. Gaan lees weer jou Genesis, baie mooi. Daar is twee bome. En het is van die boom van goed en kwaad, wat Adam en Eva geëet het, nie van die eeuwige leven. En vandaar ons verbreking in ons verhouding met God, wat Jesus kom en herstel. Ek los die gedagtes bij julle en dan een volgende een. En hierin is waar Maria naar Jezus toe kom en sê, die wijn is op. Dat is het probleem, dat is het groot probleem, die wijn is op. En jullie allemaal ken die verhaal, maar het een van jullie al ooit opgeleid oor hoe praat Jezus met zijn ma? Enige goeie pa so een bykie sy rug stijf gemaakt. Want hij sê vir haar, woman, why do you involve me? Die Afrikaans, vrou, wat het dit met mij te doen? Ja. En in alle respect, mense sal verwag het, dat Jezus een bykie mooier met zijn ma praat. Maar om die context te krijgen van Jezus' woorden hierso, en hoekom hy so, kom ons noem het dan nou, een streng aanspreekvorm het, is het nodig dat ons so een bykie gaan kyk naar die achtergrond. Is net so eniekie terug vir my, asseblief. Ah, sy, een bykie voor, en so nog so twee kies terug, asseblief. Ons gaan nou bij hulle, nog eniekie aan, oké, ek sien, hulle sin wil die werk soos myne, nie is recht so. Annie, eniekie aan, ah, sy, kom ons los om net. En is nodig dat ons gaan kyk naar die hiërargie van een gesin in die Bybelse tyd. Nou, jy het die pa gekry, en hy was matriarg, hoof, oor alles. Ek sien, daar is partij van ons mans wat vandag nog dink die situasie lyk so. Jesus het gekom en het kom verander. En asseblief, as ek hier in verder aanpraat van seuns en dochters, of van net seuns, dit sluit automatisch dochters ook in. Die verhouding wat Jesus gehad het met vrouwen in die Bybel is ongelooflik en ons kan daarop gaan lees. So asseblief vergewe my as ek die term seun gebruik net, dit sluit automatisch dochters in. Dames, is julle okay met my? Kan ek aangaan so? Amen, dankie, ek het vir lang gewacht vir die amen. Reg, so as ons gaan kyk na die hiërargie in die Bybelse tyd, het ons die pa hierbo gekry, en jong, glo my of nie, net onder dit was basis sy bokke en skape gewees, sy rykdom gewees. En dan het sy vrou gekom, en dan sy slawe, en dan heel onder die kinders. En het is belangrijk dat ons hierdie hiërargie verstaan, want dit is uit hierdie hiërargie waaruit een klomp van ons geschiedenis kom. En as ons nie dit verstaan nie, dan verstaan ons nie lekker, hoekom Jesus so aanmatigend met sy ma praat. Want as jy die Joodse traditie verstaan, verstaan jy baie duidelik, dat op die ouderdom van rondom 13, word een kind, een seun in sy pa's huis. En ek gaan vir julle dit uit die skrifgedeeltes uithaal. Nou net so om een bykie terug te gaan na die precieze vertaling in die Bybel gebruik in die oude vertaling die Grieks. Nou, jy kan daar so sien, is die Grieks vir kind is nepios. En snaaks genoeg, dis is een samenvoeging van twee werkwoorde. Die een wat sê, not to speak, en ek moes die woord negation gaan opsoek. Ek het gedog, ek het goeie Engels, maar toe blijkbaar nie. Negation beteken om iets te ontneem van iemand, weg te neem van iemand. En dit verduidelik nog als een kind baie duidelik dan, he. Om van hom weg te neem, dat hy nie kan praat.
Hy het nie regte nie. Dis wat 'n kind beteken. So met ander woorde, dis 'n minderjarige onder die leiding van volwassenes. En as ons dan gaan kyk na die woord seun, en julle moet asseblief my Grieks verskoon, die van julle wat Grieks magtig is, verskoon dit as ek nie lekker daar is nie. Haios is die Grieks, 'n regmatige erfgenaam, 'n wettige verteenwoordiger van sy pa se huis. En so stadig, maar seker gaan julle sien hoe ontvou hierdie idee van die verskil tussen 'n kind in my pa se huis en 'n seun of 'n dogter in my pa se huis. En as ons die een ding waarna ons moet gaan kyk is die woord adoption, want dis baie belangrik. En ek gaan eers net die jy sien daar is die woord heiothesia. Nou as julle gaan sien na die eerste deel, wat was dit? Die Grieks vir seun. Die Grieke blykbaar baie beter woordeskat as ons gehad om in een woord switch. So met ander woorde, dieselfde regte as 'n gebore seun in die gesin. Nou hoekom is dit belangrik dat ek aanneming moet verstaan? Want die Bybel verwys daarna. Die Bybel verwys daarna dat ek en jy is aangenome seuns en dogters vir die Almagtige Vader. Soos ons daar gaan kyk, dan sê hy in Romeine 8, "For all who are led by the Spirit of God are children of God." En asseblief voel welkom na die tyd om jou verskillende vertalings te gaan oplees, want dis baie keer in vertalings wat ons hierdie fyn nuances verloor. Want toe ek byvoorbeeld Lise se Bybel nader trek, ek kan nie onthou wat se vertaling sy het nie, toe lees het die hele stuk verder, lees kinders. So tussen Nepios en Haios, het daar in ons vertalings partykeer het ons daai fyn nuances verloor. En in regtig, doen jouself die guns en gaan so af en toe 'n bietjie terug na die oudste vertaling wat jy het en gaan kyk wat is die betekenis van 'n sekere woord. Soos ons daar gaan kyk en sê, "For you did not receive the spirit of slavery to fall back into fear, but you have received the spirit of adopted sons." Adoption as sons, by whom we cry, Abba Father. Wie roep uit pappa? 'n Kind. Sê ek nie 'n kind is, hier gaan ek nie na iemand anders toe uitroep as pa nie. Reg. So, as ons verder 'n bietjie gaan kyk na aanneming, ons is nog by die term aanneming. Met ander woorde, die dag toe ek tot bekering kom, is ek deur God die Vader aangeneem as sy eie kind, terwyl ek nie gebore is as sy seun of dogter nie. Glad nie, hoegenaamd. Maar die dag wat ek sê, die dag wat ek my hart oorgee vir die Here, sê hy, jy is my kind. Wat beteken dit? Dit beteken die initiatief kom alles van God af. Ons weet dis wat ons beskryf as die woord genade. God die Vader kom en hy sê, alhoewel jy niks gedoen het nie, uit my groot genade trek ek jou in as 'n erfgenaam. Nie net as 'n kind nie, as 'n erfgenaam. So, wat beteken dit? Die aangenome kind uit die aard van die saak kry die naam en van die ouer wat hom aangeneem het. So met ander woorde, ek kry ewe skielike titel, Christen. My nuwe titel in Christus. En dan die aangenome kry 'n volle erfporsie van sy pa. En ons weet wat die erfporsie is wat Christus vir ons beloof het. Internal life, die ewige lewe. Ja. Reg. Ek het net gou hier op my rekenaar. Reg. So kom ons gaan terug dan nou na Jesus se woorde toe. Jesus sê toe, "Woman, why do you involve me?" En nou moet ons 'n bietjie gaan kyk na die geskiedenis en so 'n paar maande voordat hierdie insident met die water en wyn plaasvind. Doop Johannes die Doper vir Jesus Christus. En wat gebeur? 'n Stem kom uit die hemel. God die Vader se stem kom uit die hemel en wat sê hy? "Dit is my geliefde seun in wie ek welbehaag." Nou wil ek jou terugvat. Maria loop vir 9 maande met Jesus in haar baarmoeder rond. Verduur al die spot.
Als iemand vandag se tyd vir jou moet sê, die Heilige Gees het my verwagtend gemaakt en ek verwag 'n seën. Gaan hier tamelike geskinder hier ook plaasvind, glo my. Ek kan my net self indink hoe dit in daai tyd. Dit was 'n absolute skande gewees. Never mind skinder. Ons het so met die tyd mos al so 'n bietjie aanbeweeg. Dit sou 'n geskinder of nout gewees. Jesus en Johannes die Doper kom terug na Jesus gedoop is. En wat vra Maria? Maria vra vir Johannes natuurlik, wat gaan hier aan? En Johannes en sy volgelinge sê, kom ons vertel jou wat het gebeur. Jesus het na my gekom, ek het gesê vir hom, ek kan u nie doop nie. En Jesus het gesê, jy moet my doop. Dis die volgende stap in my bediening, jy moet my doop. En God die Vader se stem het uit die hemel uit gekom en gesê, dit is my seun. En Maria gaan, yes, uiteindelik, na 30 jaar, kan ek hier die juk van my skouers afgooi, want wat 'n kind was, het geskuif na seun toe. God die Vader self het erken, hierdie is sy geliefde seun. Kan jy die vreugde dink aan Maria? So toe sy vir hom sê, kom verander, hier is 'n probleem met die wyn, dis op, en hy sê, woman, sê sy, yes, daar neem hy nou sy titel op, want ewe skielik, skuif 'n seun van die heel, 'n kind van die heel onderste ranglys, in die Joodse traditie, skuif hy op, tot net onder sy pa, nie net onder sy pa nie, gelyk met sy pa, so met ewe skielik, wie volg in die hiërargie onder hom? Sy ma. En is hierdie autoriteit wat Jesus met die enkele woorde opneem, woman, what has this got to do with me? En Maria, ek is seker, ek was nie daar nie, Maria juig, sy juig. Want uiteindelik het die kind in haar huis sy pos opgeneem as seun van die Allerhoogste, soos die voorspellings gemaak is in die Bybel. So, as ons dan moet gaan kyk na die dag as ek tot bekering kom, dan word ek 'n kind van die Allerhoogste. Ek word 'n kind van God die Vader genoem. So, is hier dan nou 'n verskil tussen 'n kind van die Here en 'n seun en 'n dogter van die Here? Wat my redding betref, nee, glad nie. En ek wil dit baie duidelik stel. Die dag as ek my hart vir die Here gegee het, is ek 'n kind van die Allerhoogste. Niks gaan dit ooit verander nie. Niks kan dit van my wegvat nie. Dit gaan oor die opneem van my erfporsie. Dit gaan oor die opneem van dit wat die Here vir my aan die kruis beloof het toe hy sê, dit is volbring. So, en vandaar as ons teruggaan na die vers toe, hoekom skryf Paulus dan oor, julle is nog soos kinders, julle drink melk, ek wil graag hê, julle moet die volgende stap neem, julle moet volwassenes raak en begin vaste stowwe opneem, precies hieroor. So as jy, en glo my, as ek hier praat, as ek die dag een boodskap bring, ek kom eindelijk net vir myself, vir niemand anders. Want hierdie het my ongelooflik getref. Ons is so baie keer, is ons besig om, ons kom kerk toe, ek lees, ek bid, maar kort hierdie totale vervulling in my huis. Ek vind kort dat ek kom kort. Ja, daar had ek nou weer vir die taxidrijver my gunsteling tekening gewys. Gewys, hy is nummer 1 in my lewe toe hy voor my indruk. Of kwaad geraak vir my vrou. Of ongeduldig gewees met my kinders. En ek voel, ek skiet te kort. So, hoe gaan ek dan nou van 'n kind wat melk drink, na 'n seun en dogter van die Allerhoogste? En dit begin by die opneem van my identiteit. Dit het niks met my te doen. Dit gaan net oor dit wat God reeds oor my verklaar het, om dit op te neem. En wat verklaar hy oor my? Wat is my nuwe identiteit? Ek is geheilig, ek is geregverdig en ek is 'n regeerder op hierdie aarde saam met hom. En ek kan jou nou vertel, ek het vir die beste deel van 50 jaar
was ik een kind van die Here geweest. Nee, ik jok daar, maar die eerste 18 jaar was baie rof geweest. Misschien moet ik die uitlos. Daarna, kort daarna, was ik een kind van die Here geweest, tot hier rondom op die ouderdom van 50. En ik heb bij Doxa gekomen en even skielik het die penny van mij gedrop rondom identiteit. En is net iets wat ik moet opnemen. Dus die Here het dit reeds oor my verkondig. En die volgende slide verduidelik het so mooi. Dis wie God ek sê ek is. In my is die leeu van Juda. Ja, ek pir party daar nog soos 'n gemmerkaatjie. Ja, jy vang my party daar nog in die litterboks en nie op die troon nie. Ja, dis waar. Maar dis nie wie God sê ek is nie. En dit was vir my die keerpunt gewees om te besef wat my identiteit is. Ongeag van wat ek doen en hoe ek self in my eie oë 'n gemmerkaatjie is, al wat God die Vader sien in my is die leeu van Juda. En die oomblik as jy daai identiteit begin opneem en daai stem wat hier agter jou kort aankla van jou minderwaardigheid, I am no longer a slave of fear, dan begin die leeu in jou opstaan. Dan begin die leeu in jou na vore kom. Dan kry Jesus die kans om van jou 'n volwaardige seun en dogter te maak, wat 'n volle erfgenaam is. My rekenaartjie wil die volgend lekker saam speel. Jakob, waar kry ons dit alles? Galasiërs. Dis belangrik dat ons hier deurlees, want precies dit wat ek nou gesê het, verskyn in hierdie verse van 1 tot 7. Dis nie iets wat Ellen Platt of ek uit my duim uit gesuig het nie, daar staan dit. Now I say that the heir, die erfgenaam, as long as he is a child, does not differ at all from a slave. Wow. En dan die woorde, though he is master of all, met ander woorde, al het hy die potentiaal om 'n leeu te wees, bly hy 'n gemmerkat. Tot wanneer? But he's under the guardians and the stewards until the time appointed by the Father. Even so, when we were children, we were in bondage under the elements of the world. Dis daai stem wat my gedurig aankla, jy is nie goed genoeg nie. Jy verdien nie God se genade nie. But when the fullness of the time had come, God sent for his son, born of a woman, under the law to redeem those who are under the law, that we might receive adoption as sons and daughters. And because you are sons, God has sent forth the spirit of his son into your hearts, crying out, Abba, Father. Therefore, you are no longer a slave, but a son. And if a son, then a heir of God through Christ. En dis waar Paulus vandaan kom met sy tekstvers oor die infant melk volwasse vaste stof. So, wat moet ek dan doen? Volgende enetjie asseblief. Waar begin hierdie proses van my? Hierdie proses begin by die opneem van my identiteit. In die proses van my identiteit opneem as geregverdig, geheilig en regeerder saam met Jesus Christus op hierdie aarde. Nie net hierna nie, op hierdie aarde. Begin ek 'n verhouding met God te bou. En in daai verhouding bou met God, begin 'n proses van integriteit. What is integrity? Doing the right thing when nobody is watching. En dit is 'n konstante proses. Dit is 'n konstante wisselwerking. En vergeet ek so af en toe wat my identiteit is? Ja. Maar dan gaan ek terug na die woord toe, my verhouding met God,
En herinner hy my weer wie en wat ek is. Verloor ek so af en toe integriteit met die taxibestuurder beslis? Maar dan hoef ek net weer terug te gaan naar die prentjie van die gemmerkat en die leeuw. Met ander woorde, om te gaan van een kind van God naar een son and daughter of God, is net die opneem van my, van my volle erfporsie. En ons lees baie keer daar oor, allemaal ken die story van die verlore seun. En ons is so blij oor hy terugkom, ek onthou toe ek een klein seentjie was, ek was so, ja, om pele saam met die varke te eet, kon nie lekker gewees. En ons is so blij oor die vader, en ons luister na soveel boodskappe oor die vader wat wacht vir sy seun om terug te kom. En ons mis die feest. Want kyk wat doen die vader die oomblik toe sy seun terugkom. But the father said to his bondservants, bring quickly the best robe, the festive robe of honor, and put it on him, and give him a ring for his hand, and sandals for his feet. En is tyd dat ons weer teruggaan en gaan kyk, wat het hierdie goed beteken? Een mantel in die van ons wat seuns was, het gehou van die ou stories van die knights, nee. Want jy het een skuld gehad en jy het een mantel gehad. En wat was op die mantel? Jou huis was op die mantel. Jou, waar jy vandaan gekom het, was op die mantel in een embleem of in een familienaam, was daarop ingeet. En oorals waar jy gegaan het, het jy die huis verteenwoordig. Wat kom hy volgende? Hy kom en hy sit, ja, sikkel ek volgende om my silikon ringiekie af te kry. Hy kom en hy sit een ring aan sy vinger. Nou, ons hoef net die ou stories te kyk. Wat het die koning gemaakt wanneer hy een bevel bekrachtig het? En hy was, is die ring sy embleem afgeëet. Sodat allemaal kon sien, hier is een vettige contract. Die Heere kom en hy sit een ring aan my in jou vinger, om te sê, dit is my seun en dochter. Waar hulle ook al in hierdie wereld gaan, verteenwoordig hulle vir my. En hy beloof vir ons dit in sy woord, dit wat hulle in my naam uitspreek, so sal het wees. En ons besef nie, wat is hierdie ongelooflike autoriteit wat die Here ons gee, as seuns en dogters nie. En die laaste, net so terloops, en dit was vir my verbasend, hoe die Here dit in volgorde gesit het in hierdie tekstvers. Skoene. Slawe het in die Bybelse tyd nie skoene gedra nie, om te wys, hulle is slawe. I am no longer a slave. I have been set free. So, wat word dan van my as seun of dogter van die Allerhoogste iets verwag? Ja, beslis. Ja, beslis. In die eerste plek, ek is een mede-erfgenaam, saam met Christus. En omdat ek een erfgenaam is, saam met hom, het ek een verantwoordelikheid op hierdie aarde. En dit is die tweede opdrag. Gaan dan uit na alle nasies. Gaan dan uit na alle nasies. Gaan maak vissers van alle mense. Ek en jy, as een seun en een dochter, kan nie stil bly nie. Kan nie langer stil bly nie. Ons moet die goeie nuus verkondig. Ek kan nie net mense vertel van hoe dit is om een kind van die Here te wees. Ek moet hulle ook vertel wat het is om een seun en een dochter van die Allerhoogste te wees. Ek moet, dit is my verantwoordelikheid. Ek is een mede-erfgenaam. Ek moet my pa se koninkryk moet ek uitbrei. En dan die eerste gebod, naas jy met die Here jou God lief he, is jy met jou naaste lief he, soos jouself. En ek wil vandag een bykie stilstaan by daai een punt. Kyk na ander soos God na ons kyk. Iets waar oor die Here met my oor jare beklei het, so lekker in die kerk sit, ek hou van achter sit nog steeds, dit het nog nie verander. Daar kom die ander mense so verby in. My baiekie lyk aan beter as die ons.
Ja, ik heb al meer haren als daar. Ja, ik sal nie so grys as daai ou. Die Here op 'n dag vir my kon sê, as ek elke oomblik, elke sonde van jou vergewe, en van jou so ver wegvat soos die ooste van die weste, hoe kan jy 'n opinie oor ander mense hê? Rasisme. Hierdie land is seker een van die ergste in die wêreld wat vandag nog rasisme ervaar. Ek weet, het bestaan in ander lande ook. Glo my, die Amerikaners is niks beter as ons. Maar hoe kan ek na ander mense kyk op grond van hulle velkleur, as God nie velkleur raak sien? Ek het vandag op 'n dag vir 'n groot racistische vriend van my gevra, so wat gaan jy maak as jy in die hemel kom, en jy sien die Here is donker van kleur? Want as ons kyk waar hy vandaan kom, ek het weinig lelie wit mense al gesien daar so in Israel en die wêreld daar rond. Gaan jy dan ook 'n opinie? En dieselfde vraag is vir my ook. As die Here na ons kyk sonder om kleur raak te sien, wie en wat is ek en jy om kleur raak te sien? Want jy sien, dit gaan oor wat in hierdie gedagtes van my aan die gang is. As my verwysingsraamwerk 'n bevooroordeel die een is teenoor ander mense, hoe kan ek myself 'n seun en dogter van God noem? Hy het geen voorkeur nie, so wees ek om 'n voorkeur te hê. En as daar net een ding is wat in hierdie week by jou bly vassteek, is om na ander mense te begin kyk soos die Here na ons toe kyk. En dis 'n ongelooflike wêreld wat vir mense oopgaan. Dis 'n freedom, 'n total freedom. There's freedom in this house. Ek dink nie ons worship span kon beter worship liedjies gekies het. En dan moet ons sy en haar, moet ons Here se hande en voete wees vir die wêreld daar buite. Dis so mooi gestel vanoggend. Dis nie wat ek gee nie. Dis met wat 'n hart ek dit gee. Dis met wat 'n hart ek dit gee. En dan heel laaste, die Here kom duidelik en sy woord is daar aan, wees lig vir hierdie wêreld, en dan verduidelik hy wat lig is, en jy steek nie 'n lig onder 'n maat immer weg nie. En dan vertel hy ons ook weer wat sout is. In 'n baie groot waarskuwing, wat doen jy met sout as dit laf geword? Ek hoop dat seuns en dogters van die Allerhoogste vir jou vanoggend 'n openbaring was, soos dit vir my is. As jy reeds hierdie mantel van jou opgeneem het, wil ek vir jou embrace. As jy voel, I'm a child of God, maar jy, en ek vat nog so 'n bietjie melk, jy weet, miskien is ek al so by die purity, maar ek het nog nie lekker aangeskuif na volwaardige steak en chips nie. Dan wil ek jou regtig vanmôre aanmoedig. Colleen gaan vir ons vorentoe kom en ons gaan Lauren Daigle se lied sing. Sy gaan vir ons sing, You Say. Ek weet nie wie van julle allemaal, het speel oral. Ek en Lise was nou in Frankryk gewees, ons het 'n bietjie vir die seun gaan kuier en ons nuwe skoondogter, want ons nog nie tyd gehad om saam met haar te wees nie. En glo my, hulle speel tot Lauren Daigle daar. Hulle, ek dink nie hulle het 'n clue waaroor die song gaan. Maar hy speel op hy Franse radiostasies. Hy ou wabbel daar in Frans, waarvan ek nie 'n woord verstaan nie, en dan verstaan ek vir Lauren. Ek verstaan Lauren tot op die letter van die woord. Nou, ons het hoog en laag gesoek, ons kon ongelukkig al die videootjies by mekaar maak nie, en ons kon het ook nie meer op YouTube kry nie, maar so 2 maande terug, toe ek my boodskapie begin voorberei het, daar sê hy doen dit gewoonlik in 2 dae, maar tyd vir ons is maar amateurs, vat 'n bietjie langer. Toe het ek Lauren Daigle se eerste Idols optrede gaan kyk. High Shame, sy is uit mekaar uitgehaal. Hierdie vaal, beteterde ou meisietjie, wat nie lekker by die, ek weet min van musiek af, wat nie lekker by die note uitgekom het. En die ouens sê vir haar, luister hier, as dit jou droom was om te sing, raai ons jou aan, jy moet gaan kyk na wat jou day job is. Hou daarby. En die van julle wat haar loopbaan gevolg het, weet wie en wat sy vandag is. Dis die verskil
tussen een kind van die Here en een dochter. Een dochter wat die Here naar sy volle, na haar volle potentiaal kan gebruiken. En dat potentiaal is in elkeen van ons ingebouwd. Want die Here sê, diezelfde geest wat mij uit die doodheid opgewek, is binnen in jou. Het is niet een kwestie van die identiteit opnieuw. Colleen gaan voor ons, die lied begin sing, kan maar daai daar achter afval, en dan wat, ek wil jou vragen. Ons gaan vandaag alles oor ophou, ons gaan rondkijk, verdoet, en ek wil jou vragen. As hierdie boodskap, as die Here vandag in jou hart die saad kom plant het, om op te staan, as een seun en een dochter, wil ek jou vragen. Soos die geest jou lei, staan op, saam met Colleen, en dan, waar en wanneer jy ook al goed voel, val jy in, en dan sing jy saam, You Say. I keep fighting voices in my mind that say I'm not enough. Every single lie that tells me I will never measure up. Am I more than just the sum of every high and every low? Remind me once again just who I am, because I need to know. You say of me.
Thank you, Colleen. We can take a seat so long. En dat is iets wat baie hard op my hart is. En dus, ek het dit in worship gevoel. Maar dat is iemand hier vanochtend wat hulle voel dat hulle is nie meer een kind van God nie. Hulle voel dat hulle so ver weg gegaan het dat hulle weet nie hoe om terug te kom nie. En die woord wat ek het op my hart is exactly that story that happened with the lost son. He thought he needed to go away, take his inheritance, run away, and he thought he could make it on his own. And that's exactly where you're finding yourself right now. But what happened was the son came to a place where he realized that he needed to be held by the father and realized that he was his father's son. And he turned around and he said, my father's servants are living better than what I am. My father's servants are eating better than I am. They are dressed, they are clothed, they are looking better than I am. I'm going to go back to my father's house and I'm going to ask to be a servant. And what the son experienced was something beyond his control, beyond his expectations. But as he was walking up to the house, he saw his father waiting on the horizon, looking, waiting for his son to come home. And the message that I want to share with that person this morning is, God is waiting on the horizon, waiting for you to run back to him. But the thing is, he's not going to just stand there waiting for you to come to him. He's going to meet you halfway. And exactly as we heard this morning, that what you see in the mirror is what is in your heart. If you believe that you are a son of God, that you're a co-heir with the Father, the way the world sees you doesn't matter. Nou, net so Jaco verduidelik het vanoggend. Lauren het begin as 'n mens van die wêreld. En toe het sy na bekering toe gekom en sy is een van die mees influential sangers van ons tyd wat 'n impak maak in die koninkryk. Hoekom? Because she doesn't do double standards. She says, this is who I am. Take it or leave it. En sy gaan op 'n show, die van julle wat het nie gekyk het nie, Ellen DeGeneres. En sy word uitgehaal, hoekom gaan sy op so'n show, wat 'n wêreldse show is? And our response is, that is exactly where I need to be, because that's where God wants to use me. Until we start taking up our authority as sons and daughters of the Father, we are not going to be taking up our identity seriously. These four walls, it's comfortable. But when I go outside there, that's when it really counts. Ek weet nie waar jy is vandag nie, maar as jy daai persoon is, die Here sê, hardloop na my toe, my arms is wyd oop en ek gaan jou embrace en ek gaan jou die beste gee. Ek gaan 'n kleed om jou sit, ek gaan 'n ring op jou vinger sit en ek gaan skoene vir jou gee, want jy is nie 'n slaaf nie. Jy is my kind. So kom ons bid saam. Father, thank you so much that we are sons and daughters of the Most High God. Thank you, Father God, that our identity is not in the world. Our identity is firmly found in you. Thank you, Father God, that when you see us as sons and daughters, Father God, you want to give us the best. You don't give us second rate. You don't give us a second best. You come and give us the best. Thank you that you have clothed us with a cloak of royalty. Thank you that you place us at the right hand of the Father, that we are co-heirs with the Christ. Thank you, Father God, that we are no longer slaves. But we can celebrate in the fact that we are children of the living God and nothing else matters. Father God, we're running to you and we know you're going to meet us halfway, but thank you that we can celebrate in our sonship. Thank you that we can celebrate in who you are for us. Thank you, Lord Jesus, that we are not left behind, but you are the Father who runs and leaves the 99 behind and comes and looks for the one. And we are just coming to you, Father. Thank you that we can walk out of here knowing that our identity is secure and firm in the King of Kings and Lord of Lords.
And that, Lord Jesus, we no longer have to fear anymore. Because you are our King. You're our loving Father. And we celebrate in that this morning. In your wonderful, most precious name we pray. Amen.